Hallo, ek is Melinda Jacobs en ek is tans 'n matriekleerling gewees by Hoërskool Riebeeck-Rand. Ek het 4 onderskeidings gekry en ek het eintlik baie beter gedoen as wat ek gedink het ek gaan. Vir my toekoms, ek gaan hierdie jaar by Laerskool Rapport Dreyer as 'n student gaan skool, so ek gaan dan. Hallo, my naam is Suzanne Del. Ek het matriek geslaag met 7 onderskeidings. Ek was 'n matrikulant by Hoërskool Riebeeck-Rand. Die uitslae het eintlik nogal goed uitgedraai. Ek was baie bekommerd oor die Afrikaans, maar dit het toe goed uitgedraai. My toekomsplanne is om hierdie jaar by Pikker te gaan studeer om 'n CA. Hallo, ek is Johanie Wilken. Ek was 'n matrikulant by Hoërskool Riebeeck-Rand gewees in 2018. Ek gaan by Potchefstroom onderwys gaan studeer en ek het geslaag met 7 onderskeidings en ek wil net baie dankie sê aan my Hemelse Vader dat hy vir my hierdie talente gegee het dat ek dit kon uitleef en dat uiteindelik so sy naam vereer. En dan ek wil uiteindelik onderwys studeer om die kennis wat ek oor al die jare by die onderwysers gekry het, uiteindelik weer aan ander Ek is Franco Martens. Ek is 'n matrikulant hierso by Hoërskool Riebeeck-Rand. Ons het nou ons uitslag gekry en ek is gelukkig deur met my vakke. Ek gaan hierdie jaar gaan ek na Potchefstroom toe om te gaan studeer vir my sportbestuur vir 3 jaar. My naam is Georgia Liebenberg. Ek was 'n matrikulant in Riebeeck-Rand 2018 en vandag het ek my uitslag gekry en ek's deur, at least daarom. En ek's baie bly want ek het nie gedink ek gaan deur wees nie, want ons was in 'n inbraak laas jaar net aan die begin van die eksamen, so ek's daarom bly ek is deur, so ek gaan hierdie jaar net 'n gap jaar vat om my voete te vind en kyk waar ek gaan.